Een enkele oomblik in jou kinderjare kan jou hele lewe omvergooi. Hierdie is die somer wat my sou bybly. 6 jaar en sy is terug. Ja, met daai sondes kind. Ek hoor hy stomp. Miskien sou hy kon praat as sy nie met Frederik weggehardloop het. Hoe sien jy Magdalene? Dis Sondag. Tipies van daai vrou om die Here as dit probeer tart. Jy het my seun van my weggevat. My Magdalena, ek so jammer. Wat ek wil sê, sal ek nie voor God en nie voor jou sê nie. Is dit sy seun? Hy lyk op 'n haarnaal. Dit is ons seun. Sy naam is Dirk. Hier is die sleutel vir jou ma se huis. Sy is in die somertuis en jy vergeet. Dag. Ja, my lewe het daardie somer verander. Dit is my ouma se huis. Sy is so wat 'n jaar tevore na die tuis gestuur. Ouma was, hoe sal ek sê, effe kens. Dirk, ga nou jou kamer toe. Die somer was die warmste wat ek nog ooit beleef het. Ek kon het proef. Ek kon het in die lug voel. Kom sy alweer. Die sneet. Die godverlate dorp het 6 jaar laas reen gesien het. Die reen was 'n hinkerende gedagte na wat was. Môre mevrou DeMelker. DeMelker. Wie is sy? Ek het nie weggehardloop nie. Iets het my daar gehou. My nuuskierigheid miskien. Want daar was 'n hartseer in haar oor. Dieselfde hartseer wat ek soms in my ma se oor kon sien. Ek het nog geen blom gesien van dit laas gereen. Wat van Antoinette? Sy verhoorlik ons alle dinge. Sy is 'n regte flerrie. En sy laat alle man se harte vinniger klop. Want DeMelker. Ek sal my nie verbaas as sy al die meer mans doodmaak nie. Want sy is 'n snaakse vrou. Al wat sy is 'n seer. En hy lyk wat sy met baie fysiek. Waar was jy? Praat, Dirk. Jy kan nie praat. Waar was jy? Jy kan nie praat nie. Praat, Dirk. Praat. Ek het jou nodig, praat. Ek het my ma nooit blameer nie. Ek het ook na my pa verlang. Kyk hoe slonserig lyk sy. Die arme slet. Kyk so of hom is.
Jammer. Och. Skies, kind, ek was maar net besig om te bid vir die blomme om te groei. O ja, jy kan nie praat nie. Jy het jou pa se oë. Ach, ek het hom 6 jaar laas gesien. Ek het geweet hy is op pad huis toe wanneer die klein blommetjies begin bot. Dit was die gelukkigste dag van my lewe. As my seun teruggekom het. Daar, weg as jy huis toe. Daar. En maak seker dat jy Sondag in die kerk is, hoor jy? En bring jou ma saam. Sy kan doen met die Here se genade.